Kom ons duik in die tegnologie wat ons wêreld vandag verbind, videokommunikasie. So, in 'n wêreld vol afstande, hoe bly ons regtig verbind? Wel, die antwoord is video. Wat is dit presies? Dis basies net data wat oorgedra word deur lewendige video of opnames. Daar's drie hooftipes wat ons elke dag gebruik. Kom ons breek hulle vinnig af. Eerstens, video-oproepe teenoor konferensies. Wat is die werklike verskil tussen die twee? 'n Video-oproep is presies wat jy dink, twee of meer mense wat gesels op hul fone of rekenaars. Konferensies aan die ander kant is vir groot groepe. Almal is in 'n grid en kan leiers deel. En die derde tipe, dis iets wat jy al baie gebruik het, die deel van video's. Maar dis nie alles perfek nie. Kom ons weeg die voor- en nadele vinnig op. Die grootste voordeel, wêreldwye koneksie, en die grootste nadeel, dit vreet data. Die voordele is duidelik. Dit bring globale spanne, kliënte en ja, selfs familie bymekaar. Aan die ander kant, dit gebruik hope data en daai irriterende gebuffer is nogal 'n pyn. Maar dis nie net spoed nie. Daar's 'n paar ander tegniese goed wat jy moet hê. Jy het drie dinge nodig. Internet, natuurlik, genoeg bandwydte, jou data snelweg en die regte hardware. OK, so watter apps gebruik ons eintlik elke dag? Kom ons kyk gou. Vir groot konferensies het jy Zoom en Teams. Vir 'n vinnige oproep gryp jy WhatsApp of FaceTime. Dis duidelik. Hierdie tegnologie het ons persoonlike en professionele lewens heeltemal verander. So, die groot vraag is, in 'n wêreld wat al hoe meer virtueel raak, wat is volgende?